Dis daai tyd van die jaar en Moedersdag is om die draai. Tyd om vir jou ma te wys presies hoe lief jy haar het. Welkom in my kombuis en vandag gaan ons tuisgemaakte sweetie pies maak. Om sweetie pies te maak is glad nie so moeilik soos mens dink het is nie. Met 'n klein bietjie hulp kan jou sweetie pies net so fancy lyk soos die in die winkel. Wat jy nodig het vir die eenvoudige resept is geroosterde haselnote, gelatine, donker sjokolade wat gesmelt is, marie beskuitjies, vanilla geesel of pele waarvan ek hou, wit suiker, pink voedsel geesel en water. Begin jy die haalfrons in die koonvorm met die gesmelte sjokolade te verf. Na elke laag plaas dit in die yskas tot dit hard is en hou aan tot jy so wat 4 tot 5 laag sjokolade het in die vorm. Sodra die sjokolade doppe in die yskas is, begin met jou vulsel deur 'n vanilla peel middel deur te sny en dan die saaitjies met 'n skerp mes uit te krap. Plaas dit in 'n skoon pot, saam met jou wit suiker, en 'n klein bietjie van jou water. Plaas dan die hele mengsel oor 'n vlam en bring tot kookpunt. Terwyl die suikerstroop mengsel kook, begin solank jou gelatine week met die res van die water. Al wat jy doen is vat die poeier gelatine en strooi dit bo die water en laat dit staan tot dit soos 'n spons lyk. Dit vat omtrent so wat 30 sekondes. Sodra jou gelatine geweek is, gooi dit dan binne in jou menger. Sodra die karamel goud begin verkleur aan die kante, verwyder van die hitte en voeg dit in jou menger terwyl die menger loop. Sodra die mengsel dik en skuimerig is na omtrent 15 minute se klits, voeg dan by jou gekapte haselnote en klits dit dan weer net tot gemeng. Volgende gaan ons ons mengsel dan in 'n spuitsak sit en ons klaargevormde sjokolade help te spuit. Wat ek altyd doen is ek sit die spuitsak binne 'n afmeetbeker wat dan dit baie netjieser maak om die mengsel in te skep. Al wat dan oorbly is om die mengsel binne in jou sjokoladevorm te spuit. Sodra al die vormpies vol gespuit is, vat jou marie beskuitjies en plaas dit stewig bo-op om dit te seël. Plaas die sweetie pies dan in die yskas om te stil vir sowat 10 minute tot 20 minute tot hard. Ons sweetie pies is nou gestol en al wat oorbly is om baie versigtig uit jou vormpie uit te haal en mooi op 'n optienbord voor te sit.